Goeiemôre. En dit ons vir oom Durbe se uitnout van IJzerfontein en hier sy klein kinders. En Ruben, waai vir ons Ruben. Daar is hy. En Vincent en Dewald. Hierdie drie maters gaan hierdie enjentjie nou vir ons staart en dan gaan hulle hom uit mekaar uitmaak en heeltemal strip. Hulle gaan vir ons 'n strip show lewer. En dan gaan hulle hom weer aan mekaar sit en hulle poog om dit binne 'n uur te kan doen. Oupa Dur, gaan hulle dit kan reg kry? Ek hoop so, ek weet nie, my moet maar sien, hierdie engine sit te wil van hulle eie, en of ons hom weer aan die einde gestart gaan kry, weet ek nie, maar ons probeer. As, okay. Jy moet net een bietjie ook hierbo ook een foto bie neem, wat... Ja, oupa sê, alles is makkelijk, jy moet net weet hoe. Ja. Nee, maar... Ja. En hier is oupa met die stripsje, oupa, jy leer die kinders snaakse goeders. En oupa se mislukking poging om 'n klein kinders weg te hou van selfone. OK. Sterkte. Raai, kom ons kyk of dit 'n enjin of dit 'n werkende enjin is. Hierdie mannetjies het in Kaapstad groot geword. Hulle loop skool daar in Riebeeck skool. Dis nou nie plaasjappies nie. En oupa het besluit hy gaan vir hulle leer van enjins. En oupa het ook nie 'n mechanic nie, oupa is in die veertsenei. Oeh, hy rook een bykie, maar dis alright. Dis hoe kom hulle om gaan recht maak. Hy rook een bykie, hulle gaan hom nou overhaul vir ons vandag. Alright, daar gaan hulle begin. Lekker krachttools. Kijk. Kijk die actie. Oeh, daar is sy. Vincent, hy gebruik die krachttool hier so, sommer een boer wat oupa daar punt aangesit het. En dit lyk met het werk. Daar is sy. En Ruben. En Dewald, Ruben en Dewald gaan nog hand gee hier so. Dewald, wat sy enjin is dit hierdie? Hier is een Goodbrot, excuse. Een Goodbrot? Goodbrot Terra 116. Is dit een petrol, diesel enjin? Een petrol engine, hy is een cilinder en hy is tweeslag. Tweeslag? Ok, mooi. En hy is lugverkoel. Nee, goed. Ons gaan maar kort om kyk hoe vorder die mannetjie is. Hulle is nou bezig om eerst die skerms af te haal. Asse. Haal nou die skilpadse dop af. Skilpadse dop af, ja. Gehoor van skilpadop. Skilpadop. Is dit die skilpadop daar? Ja, sy oupa vraag van wat sy hier is. Hy het nie mooi geluister wat sy oupa is. Hy sê die skilpadse dop. Ok. Nou ja, toe. Strip show toe. Ja. Nou goed, ons gaan nou weer kom kyk. Dat hulle maar bietjie vorder. Right, wat haal julle nou af daar so? Die flywheel. En watse gereedskapsding is daar die? Een wheelpuller. En as jy nou daar inskroef, dan trek jy hem, dan forceer jy hem nou uit oor die as, nee. Dewald, wat doen hulle daar? So hulle is besig om dit te gebruik dat sy klauwe inhaak, dan sal die boorpunt afdruk wat hom basis forceer om af te kom. Jo, dat... Omdat hy baie sterk magneet, het klauwe baie sterk anti-magneto wat hieronder is, so het sy baie klauwe los. Ja, sy, kyk daar, hy is lekker los. Ja, sy, trek hom af. Daar sy, mooi man. Wat sy ding is daar binnen? Wat gaan hier aan? Dis die magneto. Jawel, verduidelig gauw vir ons, wat is hier binnen? Hierdie is die magneto. En hy genereer een elektrische taal van de draai, en hy is een elektromagneet, en dit genereer die vonk voor die vonk, wat die hele engine kan doen. Oké, so gebruik die magnetisme om tussen die elektriciteit voor die vonk. Baie mooi. En voila! Daar is hy, uit mekaar uit.
uit mekaar uit. Nou ja, 15 minuten en hulle bou hom al amper klaar. Die uitlaat en die kameras is aan, die exhaust is op. Hier zijn we nu bezig om die uitlaat aan te zetten. Zo ja, binnenkort gaan ons opstaan. Het is al zo'n beetje langer als hier bezig.